Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die grootste leuns wat ons dikwels glo in hierdie lewe is: dit is te laat. So dikwels hoor 'n mens van hierdie of daardie persoon wat voel dat hulle hulle kanse in hierdie lewe gemis het en dat hulle beste dae agter die rug is. Het jy al so gevoel? Jy sien, niemand se doel in hierdie lewe is om te misluk nie. Almal wil suksesvol wees in dit wat hulle aanpak. Maar omdat ons soveel waarde aan sukses heg, is ons geneig om die foute wat ons maak te oordryf. Die Bybel sê in Jakobus 3 vers 2: want ons almal struikel dikwels. En die maklikste manier om op te staan na 'n groot fout in jou lewe is om te herdefinieer wat mislukking beteken. Want jy sien, mislukking is nie om te versuim om jou drome te bereik nie. Mislukking is om nie 'n droom te hê nie. Mislukking is nie om 'n doelwit te stel en dit te mis nie. Mislukking is om nie 'n doel te hê nie. Mislukking is nie om iewers in die lewe te val nie. Mislukking is om te weier om weer op te staan as jy geval het. As jy die eerste keer nie geslaag het in iets wat jy aangepak het nie, is dit nie die einde van die wêreld nie. Want dit is gewoonlik eers by die tweede of derde keer dat 'n mens dit regtig reg kry. So besef vandag dat jy nie misluk het totdat jy die besluit gemaak het om op te gee nie. Ek weet nie waar jy vandag is in jou lewe nie. Ek weet nie watter teleurstellings of terugslae jy verduur het nie. Maar een ding weet ek, en dit is, dis nie verby nie. God het jou lief. Hy sien jou raak. En hy het 'n plan om jou te help om weer te begin en om te kom waar jy moet wees. By God is dit nooit te laat nie. Here, vandag voel ek soos 'n mislukking. Ek sukkel om verby my foute te kyk en dit voel vir my asof ek in soveel terreine van my lewe tekortskiet. Help my om te leer uit my foute uit en om op U plan vir my lewe te vertrou, selfs al is dinge onduidelik. Dankie dat U my nie deur my foute definieer nie, maar deur U oneindige genade. In Jesus naam bid ek dit.